Netwerk 24 het die kans gekry om 'n blik agter die Toyota Cheetahs toedeur te kry waar hulle vir 'n Super 15 wedstryd voorberei. Charles Smith deel sy ervaring. Die paar uur voordat hulle teen die Blues in die Vryheidsstadion gespeel het, is ons genooi om saam te kuier in die Cheetah Den en dan ook in die oorlogskamer, die fisioterapie waar hulle verbind word en daar ook die laaste spiere reg gekry word vir die stryd 'n uur wat later. In die fisioterapiekamer word iets soos 300 meter pleister en rekverbande net vir een wedstryd verbruik. Maar dis in die kleedkamer waar jy kan sien die lighartigheid verander in skielike erns. Joe Peterson wat kop onder sy bo sit, dis wanneer hy begin fokus. Dis waar hy sien hoe die balle deur die palle trek en hoe nader die tyd aanbeweeg, hoe ernstiger word die mense is. Ek glo nie ons een wat nie mekaar glo nie. Okay. Ek glo in elke liewe een van julle soos ons slat soos 'n vuis van hom. Okay. En uiteindelik is hulle reg. Uiteindelik is hierdie jong span van Naka Drotski gereed, kan hulle letterlik die reuse aandurf. Ons God en ons Vader, Here, ons kom vanaand na U toe en ons sê vir U dankie, Here. Dankie vir wat U gedoen het, Here. Dankie dat U ons pad by die 80ste minuut, Here. Ek wil U vra om ons maandag terug te kom, Here, ons sterker as laasweek sal wees, Here, in die week wat ons voor lê, Here. Geef ons 'n krag wat net U vir ons kan gee, Here. Ek vra dit in die maar U groot heilige naam alleen. Amen. Amen.